Bezig om mijn intro gooien, beter te doen met die werk. So sorry een beetje voor die background noise en allerlei goeders. Maar ja, dit is zeker die laatste episode van die jaar. So ek wil net sê dankie voor allemaal zijn support. Dankie dat jullie subscribe en die goeders. En dat jullie luister en kijk of wat ook al. Maar ek waardeer het erg baie. Volgende jaar gaan ek baie meer try doen. En soos beetje met nieuwe ideeën rondtos ook en zeker goed. So ek hoop jullie like het. En ek hoop julle allemaal enjoy julle festive season. Geniet julle Kersfees en Happy New Year en alle goeders. En onthou, family is altijd eerste. En maak seker allemaal weet hoe lief julle vir mekaar is en al sulke goeders. Op een vandag is dit fucking al wat mense het. So ek hoop julle tossers het 'n lekker festive season en dan sal ons mekaar vroeg volgende jaar sien. En dan op hierdie episode het ek saam met die basically, hij is nou al deel van ons podcast. Maar ons het een podcast gedoen, ons het oor soos van die highlights van 2019 gepraat, Kersfees, New Year's, en soos, ja, ons het notes gehad, maar ons het nie eindelijk baie by die notes gehou nie, maar dit was lekker, ons het lekker gekak gepraat en soeke getoos, dit was nogal heel sharp. So ek hoop jy enjoyed het, ek gaan nou gou vinnig die laaste goed edit en dan sal ek alles begin upload. So hope you enjoy. Huis. So was jy nou weg geweest? Cool. Wat jy laatste doen? Ons was by die liggiefees. Hoe is dit? Ek wil ook gaan hierdie jaar. Is wel cool, he. Is dit? Koos talliekies. Ja, en sê, is vir die goeie koos en goed werk. So dit is ook om ek moer graag wil gaan. Jy raak een lighter by jou, asjeblief. Ek moet in die uwers, ja. Lekker my nie nou raar en ek kan vergeet. Was vry, dankie. Maar soos, was jy bezig gewees? Actually, ja. Maar ek kan verstaan, is soos elke aand tot moer laat, obviously. Hoe laat begin het ooit? Of nie tot laat nie, maar dis is elke aand, gaan nie soos te laat aan nie. Maak actually nogal vroeg toe, maar dis elke aand, so ja, elke dag en goed is soos. Hoe laat het julle aan toe gegaan? Obviously toe die donker was. Ja, want die dag gaan het dan nie eindelijk af. Ek denk ons is circa so net na 7 uur aangekom. Maar dis daarom nie. Dit is daar kan ek moos graag gaan in die jaar. Oppak en staf. En ons crazy ride. Was so vroeg al? Ja, dis so sak, weet nie. Maar 7 uur is het nog eens so donker nie? 7 uur raak het al, ja, wel, het raak al donker 7 uur. En, ons was seker al tot, ek weet nie, duur, ek denk so 8:30 en so, toe begin het oppak, 9 uur. O, was jy soos 2 uur daar gewees of wat? Ja, daar is een baie shit om te doen. O, is dit? Wat is dit precies? Ek weet nie, is dit soos een huis wat hulle... Dis by die... Of is dit by school of wat? Nee, dis by die Jacaranda kinderhuis, ou. Jy loop daar, hulle sit liggies ooral, mal... Maar dis was nie nabij, is dit nie? Maar goed vir loadsharing, obviously, al die liggies. Ja, maar ek denk seker nie... Oké, ja, maar so groot hoeveel hulle het. Ja, nee, daar is etter baie. Want ek wil ook gaan, ek het vir Tanya gesê, ons moet ook gaan, dit lyk nogal kwaai, so. En ons rides, moerkool rides, soos... O, soos die... Rollercoasters en shit. O, is dit? Ja, loop. Ek toch is net soos een plek want hier gaan. Laas jaar was daar net soos een big wheel ding, ja, raai, wat ek al hier het noem. Ek draai ek nou aan die naam ding, maar ek kan dit nie aan doen nie. Ferris wheel, ek denk. Ja, ja, ja. Een moer groot ene, maar hy was nogal hoog. Ek denk, ek weet nie of ek het sal trust nie. Ek is best bang. Boy, soos weird, ek weet nie hoe die... Carnival rides. Ja, want die groep was so baie op en af geslaan. Ja, net, jy weet het, uitgeweer. Maar hulle doen seker klomp test langs voor die tijd. Ja, seker, obviously. Maar mens is nog steeds, dus hierdie ding was fokken een maand terug tos ver gewees. So nou, mens bang, fokken, want ek sal aan my broek hak. Ek het hoogtevrees,
al die rides is my tos her. Snap-by dinge sê daar al boe is. Oeh, jesus, ek fucking pas weer uit net al boe. As jy net die fucking vet kom, wat so le. Is al dood vir die grond slaan. Maar, so wat julle nog gedoen het, net dit en nog gechill. Ja, naweek was maar actually rustig hou. Rustig naweek. Gewerk sal terug, obviously. Maar jy daarom net tot twee gewerk, net? Ja. Ja, so is dan weer. Sal terug daarom net soos halfdag. Is dan maar. Maar ek krijg jy morgen weer gewerk. Is dit nou as gevolg van die vakantiedag gewerk? Nee, hou. Ons is oop tot ek denk die... Maar ek toch altyd eers dinsdag, ek raak altyd in mekaar, want die is of een maandag of een dinsdag. Betekker maandag, betekker dinsdag, dan af. Ons moet beheer te maak om maandag te werk. Maar vandag was nou vakantiedag, so. Was, en morgen is allemaal weer al. Ja, morgen is allemaal weer al. Dis is fucked up. Ja. Maar dis maar... Dat is maar werk, ou. Nee, dis is mis, dit mag vir... Jy werk ook, want jy het heel naweek gewerk. Ja, nee, ek was daar om af in naweek, ek het gister gewerk. Was jy af in naweek? Ek het gister my eerste days heeft gewerk. Sondag. Op een zondag. Nou vandaag, ja, so. Gefok van mij is het zo. Dus kom. En dat ik het vandaag. Dat ik het vergeet als een vakantiedag. Toen ga ik werk toe. Maar ik het zo's aangetrakt alsof dit een gewone dag is. Ik het fucking langmouw knopjes inpan. En zo's nekjes aangetrakt en goed is. En ik rijp je aan bij acties. Ja, je kan duidelijk zien, allemaal is op vakantie. Want die paai is fucking doodstil. Mm. Ik kom bij die werk en die fucking hekke is toe. En ik bel er eens een keer op die en zet hem het opmaak dat ik hier kan inkom. Toen sien ek hulle maak het weer toe ek in is, ek sies, what the fuck? En dan gaan park toe by my parking al die paar al onder, soos in die minus 3 level. En ek gaan in en ek sies, fuck, het is tostel. En toe ek eerst terug by die werking, toe kom ek achter, ach fuck, het is vakantiedag. So ek kon lekker met 'n kort broek gaan werk het vandag en goed is. Jy moes nog steeds gewerk het, hou? Nee, ek moes nog steeds gewerk het, maar soos ek kon gemakkeliker aangetrek het, in plaas van om met lang fucking werkskak te... Ek dacht, jy vertel het so, dacht jy kom al aan en het is allemaal af en toe moes jy weer terug. Oh shit, dan moet ons steeds werk. Dit het al een keer met my gebeur, want toe het ons shifts anders gewerk. Dan met my ook gebeur. Toe het ons 8 ure shifts gewerk. Toe gaan ek in, toe sit nie eens my shift nie. Oh shit. Toe moet jy nou maar al blij. Dis tos. Nee, toe moet ek nou my huis toe tot. Dit is my dag, want hulle het nie vir my geschedule om te werk. So, ek kan werk vir fun, en vir nie. Maar, verstaan jy, ek gaan nie fucking vir nie werk nie, fuck. Maar ja, so ons is basically, en toe vry, was het vrydag? Ja, vrijdag toe was ons na Daniel Somale toe vir so... Hulle het maar vroeg kaas eet gehou. Toe is ons soen toe. En... Jesus, maar hy het daar net een fokke storm opgekoop. Hy was best baie kost. Maar hy is lekker, is daar echte soos... Kaasfeest kost. Jy eet jouself fucked up. En toe... Maar gelukkig... Was ons... Want ons vroeg daar, so toe moest ons na half van die tafel skuif en goeders. En nou... Hulle huis is basically soos... Twee huise op een aard. Maar nou, toe moes ons een tafel gaan kry by die ander huis. My jesus, die tafel was toch zwaar. Toe moes ek en Daniel sy sister sy boyfriend dit nou gaan draai het. So nou, fucking is daar ding toch zwaar. Maar nou moet ons om vir die verpad loop, want hy gaan nie fok dier die vinnige paakie pas nie. Ja, okay. So nou loop ons om, nou moet ons om op een stuk oor een muur tel, nee. Maar nou is ek te kort. Soos ek staan letterlijk op my tone, so, uitgestrek, maar ek kom hier fucking na by dit nie. So toe moes die oom my net help om het soos oor te kry. En toe ek nou daar die kant is en nou het hy sy rug seer gemaak. So nou is sy rug ook fucked up. Nou het ek half fucking weer vrug hardloop en net soos dat hy nie hoef te weig of iets. Yes. Sure. Toe kry ek een workout toe en toe die volgende ochend. Ons het seker, toe het ons nou geëet en alles. Saterdagochend. Ja, nee, sorry ek het nou bykie gejumpt. Maar ons het toe vrijdag aan toe eet ons nou en alles en. Yes, die kost was tos lekker. Ek kon nie een spoeding maak, ek was te vol gewees. En toe sit ons en keir ons tot soos, ek denk, 2 die ochend toe. Ja, en toe, jy het gesê die naweek. En toe gelukkig, haar ma, kan ons nie een fok laat slaap nie. So sy, maak ons al hoe laat sy geslaap, want hy het 4 uur is hy wakker. So toe, het ek 2 uur geslaap, ja. Toe, 6:30 is ek weer wakker. En ons het op so'n paar kussings maar geslaap, het was maar... Christmas bed. Het was maar so'n halwe Christmas type bed, sorry. En toe, ja, so toe het ek nie veel geslaap nie, en toe vandaar, okay, maar fuck, yes, dat was embarrassing. Want toe slaap ons in die selfde vertrek, ons het in die sitkamer geslaap. Ons sister hulle die, hulle het so groot bank, toe deps hulle die bank. Okay. So toe het ons nou op die halwe Christmas makeshift bed geslaap. En toe nou die volgende ochend, nou wil ek gaan pee, nee, maar nou het ek, morning glory. Nou,
wag ek heeltyd tot almal uit is, maar die kombuis is so naby, so almal is heeltyd in en uit, nê. Nou nader dan sê ek soos fuck. En toe kry ek 'n gaf toe gaan peek gou, maar nou fok wil hy nie weggaan nie. Jy weet ons baie keer vat dit 'n rukkie voor hy weggaan. Moet jy my 'n bietjie chill hou. Toe staan ek, is al seker, ja, nee. Toe lyk die pad oop en net toe ek wou uitgaan, maar toe sê ek nog net aan my bokser, nê. En toe ek die deur so oop maak, toe kom my suster aan. Toe draai ek net so om. Dis staan ek so. En sê wat fok gaan met jou aan? Ek sê daar's niks. Just give me a second. Ek sê ek kyk die feesters en metings. Fok net lekker vir lekker nie. So toe moes ek nou daar staan en wegkyk, want eventually toe sê ek vir haar, ja, ek sê kyk gou weg, ek sit hier met 'n situasie. Groot situasie. En toe gaan lek maar net weet dat hy weer sharp is en toe sê hy gaan. Lekker. En toe na dit, gelukkig, gaan ons direk na haar pa toe. En hy was toe in die proses, hulle ceiling met al die reën en goeders, die ceiling uitgemoer. So toe hulle na die hele stuk ceiling uitgemoer, toe besluit hy, hy gaan nou so met die hele garage se ceilings uithaal en die balke vaslaan en alles. En dis gelukkig 'n 3 parkering garage. Yeah. So dis nogal, dis lekker klein. Min werk, vinnig. So toe moes ons alles uit die garages uitdra. Wat moer lekker, gelukkig het al pa nie baie kak nie. Yes, dat was baie goed, en hoorde is. Toen moest ons, ja, toen moest ons dit uitdraai, en, ach, uitdra, en toe, na dit, toe begin ons die ceilings uithaal. Maar ek het vergeet, hoe zwaar, net iets, wat jy so moet hou, even al is het iets lig, dan moet jy op 'n leer staan en iets so hou, ja. Soos, sorry vir die mense wat luister, soos bo jou kop hou, soos hoe fucking swaar 'n hamer kan word, soos so hoog, soos my skouers, vandag is my skouers vir sap, maar my skouers was actually stijf geweest, want vir alle van die tafel draai en opdruk en goeders, en toen nou nog die ceilings uithaal en goeders, fuck it, ek het langklaas hard labor gedoen, en nou is het so warm, en nou as jy dan goed uithaal, dis net stof voor ons, dit is, nou, soos dan zweet jy, dan veed het af, juk, ja, en dan, jy nies, en jy oor brand, kwijt het gelijk as ek my neus blaas, het lyk soos as jy by op jy kop my neus blaas, ja, nee, dis terrible, ek het ook al, was ook al soos, in dakke, ja, nee, dis, en dan het nog tals warm, maar, oh, soos, sê nou maar, geyser vervang, of weet jy, jy sit in die dak, en jy zweet, dus die zweet hard op so af. En jy kan het nie afveen nie, want dan veen jy net verder goed. Ja, jy veen net zweet op zweet aan, dan, arm zweet ook. Ja, en dan het, sê, het hulle safety goggles, wat hulle gesê het ons kan dra, maar soos, ek zweet so, dat die ding opwas, en so dit haal eindelijk fok op, verstaan nie? Want, dit so cool gewees het, as het gewerk het, maar soos nou met my fucking ooghaar en dan blok alles, is die selfde hoekom ek nooit my brille so baie dra nie, want die goed blok hier bo, en dan my fucking chipmunk cheeks, fucking, dan blok het so, en dan baas om alles op, dan kan ek in anyway fokkel sien nie. Jy soek een groot opa brille kry, wat die onder sit. Hulle het even soek een groot is gehad, jy weet soos die wat lyk soos hy, wat so tot die telekant fucking, ja. Soos my handeling, die pis het my kop uitgedruk, en dis ook om, okay. Ja, jy het een vet pis. Ja, so. Vir die mense wat kyk, kan sien hoe kwal ek my Kersfees weekie wat ek aan het, die arme ding, ja, ons moes om, hy het al stretch marks van last December af, maar, ja, maar soos, dit het ons nou ceilings uitgehaal en goeders, dat was, oh, dat was lekker, maar sikker goed, mens vergeet, soos, dit geef my nieuwe appreciation van hoe fucking erg, soos, rechte labor werk is, soos, ons is nou al so gepussify, en soos, met, het gaan gym en al die goeders, maar dis anders, ou, dis fucking, nou, as jy dit heel dag lang doen, ja, verstaan, dit is, dis ook omdat mense altyd so hard is, wat soos in construction werk, ja, soos, mense wat pik sla nou, ja, dan as jy hulle handskud, dan is dit soos fucking, een stuk klip wat jy ja, skud, dit is soos, voel so lekker, voel jy my geroomde handkies, leer handzak of iets wat jy so, ja, een valley wat jy so vryf, ja, jy het gesien Jack Sparrow het nou valleys uit, o, ek het gesien Puma, Puma valleys, ja, ja, maar dit, ek dink soos 1300 rand of iets vir een paar, of dis daar, baie mense draai weer valleys, so, al wat werk, Valleys is nou weer nie mode, soos, ek sal dit nie dra nie, maar ek sien, baie mense nee, like sal, het weer. Ek sal maar stiek by my Vans. Ja, ek hou, Valleys though, is iets wat jy koop en het hou moer lang hou. Ek kan dink het hou tot lang, my leer is soos fucking etter dra dit soos vir ewig, soos vir 10 jaar en dan like het nog. Dis is net soos die stijl wat jy, wat die kleren wat jy moet dra om met dit te pas, kan ek nie dra nie, ek like
safe, of is dit pas, is nie my staal nie. Like of jy gaan safari. Ja, verstaan jy, soos, partij mense kan dit nogal off-pool, soos ja. Soos ek leer skoene ingetus, maar ek kan nie. Ek lyk soos een fucking wanker. En, ja, jy lyk like a gangster. Ja, maar ja, soos, ja, jy kan nie eindelijk tattoos hee en goed met valleys. Jy kan sê, nee, ek het al Jack Parrow, gesien. Fuck, Jack Parrow daar in valleys, of hy sê eie brand valleys. Ja, soos, jy kan sê, maar soos, dan kort broek en soos, is sekere looks. Acceptable as jy rapper is, seker maar. Ja, seker maar. Want, ek weet nie, ek kan nie valleys rock nie, valleys is vir my. Ek dink niks, ek het tagline was valleys gehad, maar ek het ook, ja, ons allemaal dink ek het valleys. My male het dit vir my aangetrek, so ek het nie keuse gehad. Ja, maar toe was jy ook stupid, toe het jy nie gewaar nie, fucking, draai jou broekie onder jou fucking, ja. Bij jou maag en beltos stijf gemaakt. Middelpaaikie en soke shit. Wat is die zesstijl wat jy gehad het, toe jy klein was? Ek het een keer my eie haare gesny. Ja. Hoe oud was jy? Baie klein. Baie, ek denk soos 2 of 3. Hoe het jy het gesny? Soos net jy skaar gevat en gesny, wat? Ek weet, ek denk ek het in een movie gesien, een meisie het nie haare nie. Die vraag vir my ma, wat, hoekom het sy nie haare nie? Die sê my ma, wat sy kanker. O ja? Toe gaan ek en my, toe sny ek al my haare af. So met die skeer, soos, hape uit in die kopveld. Jy het in die badkamer gestaan of in jou kamer? In my kamer, soos, ek weet nie eens wat ek die skeer gekry. Jy het seker skelm gedoen. Ja, toe gaan ek daar op my ma, toe sê ek wel, ek denk ek het ook kanker. Och, gewaardig. Ja, terrible. Ja, maar as mens klein is, is jy stupid, soos jy weet nie. Jy weet nie eindelijk hoe erg. Want ek onthou, toe ek klein was, toe het my een niggie kanker gekry. Ja, dis terrible. En ek het nie verstaan wat eindelijk aangaan nie. Soos, toe het ons nog, daai tyd het ons nog soos, wat noem jy dit? Nie bybelstudie nie, of soos bybel uur, of bybel... Waar? By die huis. Ja, wat noem jy dit nou weer? Bybel... Of, ja, bybelstudie. Seker so iets, ja, ek dink is so iets, maar dit was... Bybel lees uur. Ja, iets in die huis, ek was moer jong. Sal nie weet nie. En toe dit nou gebeur het, toe sien ek hoe heel my male en goed is, en nou soos, ek meen, jy is klein en stupid, nou, jy verstaan jy, nou bid ons, maar nou kyk ek vir hulle soos wat heel, nou sien soos, ek weet nie, moet ek, want soos jy voel nie, jy weet nie wat the fuck eindelijk aangaan. Jy weet wat aangaan nie, jy weet wat gebeur nie. So, ja, dit was, ek weet nie eindelijk hoe het ek nou, okay, want dit was ook met kanker uit te waai, maar, en anyway, ja, soos, en soos, ons was even een keer by my opa Groetjie se begrafnis gewees, toe was ek ook nog moer klein, soos dit, jy is te dom om te verstaan wat eindelijk aangaan. Toe sê my ma, toe vraag ek allemaal, hoekom hulle, hoekom hulle, en toe nadat moes hulle my fucking haar op een kant hou, want ek gaan vraag allemaal, hoekom hulle, want soos, ja. Jy vang nie, eindelijk, jy is te dom om te weet wat aangaan. Ja, maar dat is maar een innocence van een kind, ja. Ja, as jy kind is, is jy so fucking innocence. Is wat gaan aan, jy weet nie wat aangaan. Ja, jy is te fucking. Oké, hoe het ons nou op die depressing topic? Ek weet nie, ja. Ons het gepraat maar, van, het zesde haarsel toe jy klein was. Wel, seker die, want ek weet nie, maar ja, ek het ook so... Ek het een mallet gehad. Ek het ook een MacGyver mallet gehad. Dan gaan ek in en sê ek soek die MacGyver kat. En dan gooi hulle om fucking, ek denk soek een nummer 4 of wat ook al, ek kan nie onthou nie. Want ek soek bykie van een mallet hier achter. Dit was tos kwaai gewees die tyd. En toe ek soos... Ek wil soos een middelpaaikie gehad. Ek wil een undercut gehad, soos met een middelpaaikie. Nee, my male wou nooit my step snu nie. Of een step? Ja, maar soos een undercut step gehad. Ja, maar soos een, ja. Ek het dit gehad, met, jere, dat was ook soos vroeg laerskool. Ek het my kop al, my haare begin skeer al in standaard 4, soos. Rare? Standaard 3, ja, toe het ek het al begin buzzcut. Even toe ek nog jonger was. Maar rare? Het ek my haare al klaar begin buzzcut, want my pa het altijd... Ja, my pa het altijd gesê, kom hier man. Ja, my pa het ook. Hoe kom met die fucking haarstel, is betaal. Kom hier, fucking toskop. My pa is wat sy haarstel soek jy, nummer 1, 2 of 3. Ja. En dan ja. Ek het nie veel van die keuse gehad, maar ok, hy het my gevat as ek my MacGyver cut wil gehad het, maar... Toe het ek soos... Ja, ek weet, soos, ek het nou die dag soos na skoolfoto's van my, ek denk soos, ek was graad 2 of iets, toe het ek soos een nummer 2 of een nummer 1 gehad en goed is, en toe, ek denk, staan er 3, 4, toe het ek weer haar gehad, toe het ek so'n middelpaaikie met die step gehad. Okay. Ek het tos kak gelyk. I can imagine. Maar daai tyd, want... Allemaal het kak gelyk, maar al, ek het kak gelyk. Ja, en soos, dan denk jy nog, jy is cool, want nou, mag jy by die school nie gel dramas nie. O ja. Dan sit jy brilkreem in. Of conditioner somme ou. Ek het gehoor van die conditioner, maar ek het nooit getraai nie. Ja. Maar ek het altyd, toe krijg ek brilkreem en dan
beat jy nou die system. Want dit is nie gel nie, so dit is nie hard nie, maar dit staf in jou hare. Meen of jy sien, dit lyk of jy fucking of 'n jaar terug hare gewas het of dit is brilcream. So dit was, ek het tot kak gelyk. En wanneer maak ek dit? Dan het ek aan dink, ek het staan 5 ook 'n bietjie hare gehad. Maar toe, dit was toe daai koeilek ingekom het, daai met die voorkuif. Daai kuif. Die kuif hier, dan lyk alles soos 'n wet look. En dan denk jy die kuif, want hy die wet look. Potte gel, hare. Dan kry jy tot verskillende gels, wat soos wet look gel, styling gel, of wat ook al, maar dan het ek nou dit gevat en die kuif op. Ek het dit vir sy rukkie geraak, en toe skerk my kop weer. En toe, en dan 7 het ek weer 'n bietjie hare gehad. Maar toe, ag, dit my 2 maande gehou. Dit is soos letterlik net die regte lengte begin kom, maar toe skerk het weer af. Ek voel nou soor my hare, ou, jyliks oor het. Ek dink as jy eers soos net kort hare gehad het, soos dit. Ja, dit is te moeilik om... Om weer hare te hê, soos ek kan nou nooit my hare nie, ek het al te hoed op. En ja, want dit is nogal, soos, ek weet nie, dit is soos, ek weet nie, dit is soos cinema soos wat jy a watch aan het, en jy altyd dra, maar jy het hom nie aan een dag, nou voel jy so half leeg. So voel ek nou half die teenoorgestelde vir my, soos met hare. Soos as ek 4 dae gaan sonder nie hare skeer, dan voel ek net gross, ek voel soos vuil dat, voel of ek net fucking lyk soos a fucking baboon of wat ook al. Jy is gewoond dan soos shiny pit. Ja, dit moet soos kort en shit wees, soos ek laat het, maar ja. So ek weet nie, ek denk ek is te gewoond aan kort haar al. So dit is hoekom. Ja, maar soos, dit is so min maintenance en is skoon. Ja, dit is wat lekker is, en soos... Hoef nie hair products te koop nie. Dit is kom soos, ek het al my baard gelos, maar nog nooit soos lang nie. Ja, ek het nog nooit met my baard. Maar ek het al gelos dat het soos een vol baard is. Want jy het al een keer van jou lyn ook geskeer. Jou baard was al langer, maar jou... Ja, nee, maar nog nooit soos lang soos jou nie. Soos, ek kan nie voorbij die stadium kom nie, maar nou is het nog erger. Nou kan ek nie eens meer voorbij, soos ek het... Nou die hand het ek sommer alles skoon geskeer, net vir... Ja, ek sien net, nie erge baard meer. Ja, want soos my vel raak fucked up. Ek weet nie of het die hitte is, en dan sit die sweet en kak, en raak te bedompig of iets, en dan krijg ek te veel zits en ingroei haar. Nou, bad elke nou en dan ook het al. Nee, fuck. Jy ken my, ek fucking minimum 2 showers a dag. Shower fucking heel tyd. Ja, as ek nie fucking nie doen, dan shower ek sommer. Dis so boordelik shower sommer. Maar showers is, maar nou dat het somer is, dan denk ek tenminste tussenin, so dis daarom kwijt. Maar ja, maar die water is nou weer fucking toskoud, want het... Van hier heen? Fucking gefladdie in Zuid-Afrika. Het julle swembad oorgeloop? Met die floods? Snaaks genoeg nie, dit is stopvol gewees. Maar dit het nie geflad nie, want soos ons het, hier op die kant is daar so'n stuk waar daar altyd water opgehaard het. Ja, wat kan imagine. Baie ding het fucking opgehaard tot op boe, maar ons swembad het nie een keer geflat nie. Hoe dit het, het maar net weggegaan weer. Lamp, al die water. Ja, dit kan daarom, hier is een pijp wat hier onder jou gaan achtertoe. Maar soos... Net nie vinnig genoeg nie. Ja, is nou net nie, want omdat het basically omtrent plat is, ek denk die angle is soos fucking 5 graden of iets, so dit gaan moerstarig. Maar yes, die reen het fucking alles opgetos, hè. Centurion, dis goed, ons kon die fokke erin. My, ons boom, ons het so a fokke, en ek weet nie wat sit nie, ek dink is nie, het is a appelkoosboom, achter in ons yard. En ek weet nie, ek dink net van al die reen, hy het net so gesnap in die middel deur. Rara! Maar ek dink iets het om geëet binnen, want jy kan sien, seker iets, ja. Of iets, en net met al die reen. Ja, seker maar die gewig van die blare en goeders, en die fokke, split in het, so, ek kap hierdie week sometime boom af, en sommer pa. Ja, hy is daar een goeie workout. Dat is lekker wees. Maar dat is kak, ja. Al in die son. Ja. Yes, maar het was nogal wild gewees, soos ek meen, daar wat hulle mense moes airlift, soos uit Centurion uit, en soke goeders. Soos dit was nogal fucking rough gewees. Ja, dat was bekeek, maar ek dink het is... Maar Centurion is altyd fuck up. Ja, Centurion, want dit lee, alles is soke dips. Ja, die paaie val gaten en... Ja, so dis... Dit is een terrible plek. Ek meen, want ek het gesien al die ene... Centurion. Ja, fuck. Dit is altyd... Ok, sorry Centurioners. Ja. Maar, dit is vir my ook altyd weer. Ja, ek weet nie, ek weet nie. Dit is Hatfield, as jy nie Hatfield ken nie. Want een paar confusion ook. Soos fucking, is one way, is oral en... Want as jy vat, soos nou is ek daarom gewend aan Hatfield, maar soos... Sê nou my, jy was vir die rik nie daar nie en is nou daar. Dan is jy gefok. As jy nou ergens daar kom, want alles is nou one way, soos...
helemaal anders. Maar nou in anyway is die nieuwe Hatfield is nou maar Linwood weg. Ja. Daar waar al die plekke is. Maar ek gaan nooit weer sitte. Spike word. Ja. Ek weet nie of jy daar wil praat of, ja. Maar anyway, soos die plek, ek weet nie, dit is, ek voel te oud daar ook. Soos, ek weet al sekere plekke waar daar bietjie meer mense is, my ouderdom, maar soos, ek weet nie, soos ek, soos ek love keien en goeders, maar die sinds my bietjie, ek weet nie, ek weet nie, dit is seker maar ek wat ouder raak nou of iets, ek weet nie, maar. Kere plek is nie vir my nie, fuck it. Ja, soos. Ek sal maybe nog, Picasso's eat for ja, bier. Ja, soos een bar of so iets, dit sal ek doen, maar soos keier plek is, soos, waar actually dansvloere is, en soeke goed, soos ek kan nie met dit nie. Ek maar ek soek soos oor die music scene en stuff, eigenlijk. Soos, ek weet nie, maar wat geek bands weet nou, dis ook daar, by die, the grind, denk ek. Denk my aanklas ook, soeke, want ek rumors weet, nog. Soos, ek was nog steeds nie eens by Fock of Bar gewees nie. Is dit kwaai? Ek weet nie, ek kan nie onthou nie. Wee, maar is het dit, maar dit in de grind is mis half soos boe en onder ja, mekaar of so iets. Ja, ek was apparently daar, maar ek kan dit nie onthou. Maar is het, want ek was een keer vinnig geweest, kon nie hulle daar gespeeld, het ons van ergens gekom, toe dag ons kom ons topgeraan, en soos het vir hulle, want ons kon nie die show maak, want ons het die ander redelings gehad. Toe ons vinnig al gestop, maar ons was meer net daar, hulle het so klein buiten areaakie. So toe ons maar daar gesit en tja, so ek was nie eindelijk binnen geweest en so sikker goed. Ek sien nou, Sivas is ook toe. Ja, ek gesien het oopgemaak weer, of sou weer oopmaak, of iets, en nou is het weer toe, ek weet nie. Na die dag, met die reen, toe ek werk toe rij, van night shift, toe rij ek, want toe was die highway fucked up gewees, so toe moes ek na my ander paai rij, want het was toe nog load shedding en kak ook. O oh, ja. So toe, toe rij ek my Linwood om, en toe kom ek my daar ergens om by my werk uit. En toe, rijk al voorbij, daar waar Sivas altijd was, maar dit is nou iets anders, as ek nie verkeerd het nie. Of dalk is het nog steeds onder die kant, maar die advertising lyk asof het daar hele plek is. O, rarig. Ja. Lyk het beter? Ek weet nie, dit is, ek weet nie, het lyk maar nou gestis die selfde. Dus, sal maar sien, hou. Want ek het nog nooit, ek het nog nie weer eindelijk iets gehoor van Sivas nie. Mm-mm. En hulle was eindelijk nogal een cool plek geweest, dit was altijd bykie dodge. Ja. Maar, daar ja, was, ek, ons het al lekker shows daar gehad. Cool parties gehad al, jessie. Ja, cool bands gekyk al daar. Ja, dit was altyd soos een lekker party geweest. En nou, as al 50 mense pitch, dan voel het soos een show. Mm. Want is het moervol, so. Dan voel het soos een sold out for ja, venue. Dit is soos, dit is altyd cooler. Soos een klein venue is meer intimate shows. Dit was nog altyd. Verstaan jy, jy voel die energie van die crowd, jy is so weet spat op jou. Jy is letterlijk een baksteen hoor, ja. So ek was so hoog soos die normale mense, en, ja. Maar soos, jy is soos in die crowd basically, jy staan in die crowd basically. Daar is so min spasie, jy het meeste van die tyd soos, dis wat cool was, soos trouw. Die moshpits is hier fucking amper tussen jou neer, en soos goed. Mense val op die stage, en fucking monitors op. Ja, en mos drinks en ja, maar het was, ons het altijd lekker shows daar gehad, so dit was nogal kwaai geweest. Plak so aan die mat vast. Ja. So wat gaan julle doen vir Kersfees en goeders? Kersfees. Ek weet nog nie, sikker maar saam die family wees. Ou. Maar die family chill. Mm. Ja fuck, ons gaan rus, van die. Ek gaan soveel als moeilijk rus, ou, net slaap. Van hoe laat, tot hoe, vir, hoe lang maak julle toe? Ek dink ons maak die 23ste toe, en dan maak ons weer iets soos die derde oop. Well, okay. Ek kan ingaan as ek wil, maar dude, ek dink het gaan so stil wees. Ek sal een paar dae ingaan. Ja, maar daar rond sit en is het net nie. Ek dink al gaan letterlik volk al aangaan nie. Nee, ek dink ek nie mense gaan rond. Want soos verkeerswees, niemand gaan rond, al want hulle gaan uit drankwikkels en soos spaars doen. Ja, hier is baie min mense, ek dink baie mense soos weg op vakantie ook en ja, dis gaan hierdie week op vakantie gaan. Mm. Het sal nog maybe bezig wees hierdie week by die werk en dan gaan het dood gaan nou, gaan want ek weet, stil, ek weet paie, ons werk even. Gaan, ja nee, fuck, want het is een ghost town in Pretoria yeah. Hou oor December, is weird, is nie soos Joburg, is actually nog bezig oor in December. Ja, want soos, baie, maar baie mense van die andere plekke kom met Joburg toe. Ek dink so, dis ek dink, pumping hou, Joburg is altyd ja, bezig. Ja, ek het al gewerk het oor December, is jou bezigste maande. Want soos Joburg is nie soos, soos ghost town hou. Ja, want soos Pretoria is stil oor December, ja, soos daar is al die balies is by die see. Ja, daar is die traffic nie volgens, dit is of see toe, ja, of fucking errands. Met die karavaan gaan kamp.
Dus ek wil so graag, maar ek dink in februari, dan gaan ons, wil ek bykie iets doen, fuck it, ek wil weggaan, ja. Oh, ja. Ek dink ook aan soos bykie, even al is het net soos vir 2 dae gaan vis vang of iets. Ou, of so iets, net soos vir 1 naweek, fucking, dan boekie is om hier by die dam, maar gevang is Magaliesberg gaan, in een cabin of ietsie. Of ja, ietsie, maar dit is wel cool wees, want ons moet eindelijk reel, dan gaan ons net maar soos dam toe of iets, want ek kan cool nie een fok vis vang nie. Ek sou leer. Maar dit is wel cool wees, want jy weet ja, tenminste wat jy doen, so dan kan jy my wees. Ek het baie lang terug vis gevang, so, ja, en ek garantie dat ons enige iets kan gaan vang nie, maar ja. Maar jy sal nog steeds die basics ken. Ja, ja, fok ek, ek het dit te veel gedoen om dit te kan vergeet het. Ja, maar dit is cool, ons moet eindelijk soos reel, dit is wel cool wees. Paal in December, ach my jesus, alles gaan seker vol wees. Mm. Dis die ander tos. Ja. So mens gaan nie kan oorslaap en kakkie. Want ek wil nie vis vang en dan net water drink en... Ja, ek, ja, en nou, jy wil nie daar echt terugdraai nie. Ek. Ja, so, ach, ja, mens moet eerder oorslaap. Ja. Maar soos jy gesê het in februari, my mee, voor December. Mm. December is... Alles is net te vol en goed, so dis kom ek verkies. Ek werk eerder, maar en seker goed is, is wat ek... Ons het actually, ja... Dit is een goeie idee, hou. Bekie dam toe gaan. Soos buiten seizoen en soeke goed is beter. Ja, dan gaan mys dam toe, want soos... Fuck, ek ken eens nou, ek het, denk ek het al 2 keer in my leven actually vis. Ek was al baie keer saam gaan goeie te vir die dag, even. Soos verstaan jy, soeke goed is. Cool, maar jy kan daar was ook oorslaap, jy kan mys het... Jy kan daar oorslaap, ja. Hulle... Well, ek kan daar nou, ja, hulle het soos een... Jy kan met net jou tent vatten. Jy kan even een karavaan hier daar. Ja. Maar wil jy rarig na een karavan slaap, hou? Ek het. Weet jy? Ja, oei, yes, ou, ek wil hulle rally. Dit was lang terug. Ek wil hulle rally bedo goed, nou. Ja, ek weet nie, want ons het nog van die show afgekom. Doet ek en jy. Dit is een goeie naweek ding. Ja, dit was ek en, ek denk dit was net ek en jy weer deurgeruid. Want dit was nog ons... Van Shiva's af daan toe gerui. Ja, want Alana hulle het ons daar gekeier of iets. Ons Joburg homies. Al die Joburg mense was daar vir die week, ja. Hulle was daar gewees en toe... Ek dink ons het nog juist van die Shiva's gig afgekom. Ja. En toe gaan, toe ruim soon toe. Ja, ek kan dit onthou, actually. Maar ek was al baie weer by Nkwe na dit. Maar Nkwe is lekker. Even al, gaan jy net vir die dag gesê. Ja, ek was ook al... Die ding is, net die rij is kak. Maar dit is die night to drive wat ek ruim. Ja, mens moet maar. Ek sal maar volunteer, en dan... nee, maar soos, want Nkwe is nogal fun, ek meen, dat jy kan lekker... Kan braai daar vir die dag, ja, chill... Ja, gaan afspring, ek het nog steeds van die rotse afgespring, he. Rarig. Ja, ek is te bang. Ek wil afgeduik, hou. Rarig. Ek wil daar af op my gezicht geval. Ette. Toen ek nog tunnels gehad het, ek het my tunnels uit my ore uitgeval. Toen jy het seker verloor. Ja, is weg, ek denk my mond het gebloei. As, ja, nee, ja, maar dit is nogal hoog, want daar is soos laag deelkie moes, ja. En dan so een hoog deel, maar die hoog deel moet jy moes verder spring. Ja. Nee, ek het dit nog nie goed in die ekste bank. Ek laat daar afgeduik, maar ook dronk, hou. Dronk is jy moes sterk. Ja, nee, dan is jy moes fucking frikkie, dan wil jy met samensol daar af. En... Afgeduik, toe. Jy weet as jy so skorpion as jy water slaan. Ja. Dat jy amper die fucking rug breek, ja. Of het is. Dis ek soos, oké, okay, nee, ek moet maar dit nie is so cool afspring plek. Nie, moet soos ver en reg uitspring. Ja. Maar dit is een cool plek, soos mens, ek weet nie, ek sal opwees om toe gaan, maar die ding is, dit is net, kak, mens moet dan of, maar jy kan mys een tent vat of iets. Ja, jy kan, is actually ook nie maar die nie, ek weet ook hoe safe dit is, maar ja, ons het fucking unlimited guns. Ja, maar dit is al eers, as ek hoor, in die dag by ons gym, as altyd so, ay, shame, as so ou oomie, nee, maar ek dink hy is seker maar geskei en goed, ek dink hy is maar alleen en goed is, want soos altyd as ek by die gym kom, soos vir alles ook in night shift en goed, dan gaan gym ek en goed is, dan in die tye is hy daar en soos, of even as ek naweke dier die dag gaan gym en goed is, dan is hy daar, ons kry mekaar, jy het nou al actually vertel van hierdie, ja, ons kry mekaar altyd toevallig daar, en soos, Sam, hy soek altyd geselskap en goed is, maar nou kan ek sien, soos, ek dink hy is maar net alleen, want sy seun het op 'n ruk saam met hom gegym en goed is, okay. En nou sien ek hom meeste van die tyd net alleen al, so nou sien sy seker maar 'n girlfriend of iets. So nou kan hy net sekere tyd, verstaan jy, dit is maar, dit dinge verander maar dan bietjie. Dan kry ek hom daar en dan praat ons mekaar, nou wil hy, soos nou die dag, want hy sien ek altyd, soos ek spring tou en box en sulke goeders, nou wil hy ek met hom bietjie wys om te box. Dus ek soos, fuck, nou, maar nou try hy combos en goed gaan, maar nou kan jy sien, hy het nog nooit 'n sak in sy lewe geslaan nie, nee. Same. Nou is ek soos, begin net soos met een jab, begin net jab, doen soos 20 jabs, 20 strides en dan 20 one-twos. Doen dit 3 of 4 keer, net om die gewoon te raak.
Ey, en toe... Maak sy uit. En ja, en dan elke keer, dan in die steam room, dan fucking vang ek hom daar ook, en dan sê ek, ey, ja. En soos in die steam room, dan wil ek het sit en fucking relax, en dit sweet en goed, en dan... Kat praat met sy sweetie ja, ballas. Ey, nou wil hy kom sit en tos praat. Ach, sê, en nou... So. Die eerste paar keer wat ek hom ontmoet het, het hy nie eindelijk gevloek en sulke goed. Oh, ja. Nee. Maar toe, soos jy ken my, ek praat soos wat ek altyd praat, vir enigie, want ek wil fok. En ek het een paar keer gevoel, nou vloek, hy, nou praat hy, actually, dink ek soos wat hy actually praat. Okay. Dus nou is hy met my ook, ja nee, die werk fok my op, en so, ek moet al my kak bykie op hierdie sak om uit te haal, en sulke goed, dus ek soos, ja, fok. Soos ek my nie, dus... Dis cool as ou oomies nog gym toe gaan, nou. Ja, fok, ek meen, dis sharp, ek meen... Ander oomies wat fok in, nie fok voel. Ja, nee, fok. Maar soos, ach, dis, alright, soos ek mind het nie, dis nie, asof het, ek meen, ja. Dis kost niks om vriendelik te wees, ek meen, die bieke conversation betekent ook vir hom meer, baie meer as wat jy denk. Het is so, dude. Soos, ek meen, anders is... maybe sy sy highlight van die dag, jy sal het nie eens weet nie. Ja, ek meen, soos, dalk sit hy heel dag net in sy fucked up werk, by, in a ja, cubicle. Ja, maybe gaan hy huis toe en hy is alleen ja, daar. En dan sy, soos, socialized date, is ek hom aan by die gym. En dis is het voel, en dan, soos, dan voel ek te sleg, maar soos, obviously, jy ken my, ek met enig iemand tals praat. Ek krijg ook sikke mense wat soos kamaris nou, verstaan jy, dan denk ek hulle, denk, ja. Die barber is nou een therapist, maar dan moet hulle nou eers al hulle kak vertel. Jy luister maar ja. Want, toe ek gebaard in dit, dit was, soos, hierdie ou is daarom nog cool, soos, hy vertel my nou nie soos shit wat ek nie hoef te weet. Ja. Jy het wel sikker mense wat te ver gaan. Ja, soos ek nie dit geweet het nie. Ek kan denk met barbers gebeur het. En soos toe ek gebaard in dit, mense het baie gebaard, ach, baie gebaard, baie gebeur, fok, want ek wou gesê het gebeur uit bra, en toe is dit maar gebraad, maar soos toe dit baie meer gebeur, ja. Jesus, dan gooi mense personal goed daar, ja, en sit ek was soos, en dan eindelijk al wat hulle gesoek het, is net iemand om dit mee te sê, dit is nie eens dat hulle eindelijk kak praat of iets, soos, maar dan sê ek soos, fok, maar jy weet, hulle het niemand anders wat vir te sê. Gaan vertel nie, maar hel. Ja, maar soos, ja, nee, maar soos... Nie, daai, nee, maar soos daai... Hulle sal vir jou sikke shit vertel, en soos, ja, ek sal dit nie vir mense sê nie. Ja, nee, jy... Want vir altyd Bart en dan sit hulle daar, dan kom hulle daar aan, en vertel hulle my van goed wat die vrou goed doen het, en goed, dan sê ek soos, fuck. Dan weet ek, hy was gister aan die tot fucking Tosla, vir al die locals, het altyd al die locals business geken, want hulle het... In die begin is hulle, hey, gaan het, heel conservatief en alles. Maar meer hulle gesluip raak, hoe meer fucking vertel hulle alles. Oh ja, soos, kan imagine die drank help ook nie rarig. Ja, want dan is het bykie te veel, en dan is het soos, dan koop hy nou vir my een homo shooter, of, en goed is, dan, kan ek nie heel, soos in my tossend gesluip raak, 11 uur die ochend nie, want ek het nog nie, ek moet nog werk tot fucking 11 uur die aand. En soos, dan sal ek nou my een drank, en dan koop hulle net nog, ja, dit is erg. Sit jy maar daar neer achter die bar, ja, nou. Dan nader dan vat ek, dan soos, doen ek die vullige suits, want dan het leegglasies daar. En dan vang ek hier die leegglasies, en dan sê ek, oh, dan vang ek het vullig sy glas, en dan gaan ek na die kombuis toe. So dan vang jy hulle so, en dan denk hulle, ja, jy ook kan syp, maar meanwhile fucking syp ek fokkel. Maar dit man het so slik, en dan spoeg hier het in een bottelkie, maak een film chase. Ja, nee, fokkel. Wat is die weirdste story wat jy al gehoor het, in die barbershop? As het, yes, nee, ek het as al het, weird shit vertel wat ek sê, ja. Is om te link, het ek het nou stupid gemaakt. Nee, glad nie. Wat? Nee, ek denk, die ergste goed wat ek gehoor het al sê, kan net die iets sê wat, soos iemand kan link, ja, sien, soos ek sal dit nie kan sê nie, maar ja. Nee, ek weet nie. Want ek het gehoor van sex life, gelukkig weet ek, die mense van wie ek praat, weet nie eens wat die podcast is nie. Ja. So, hulle, soos dan vertel hulle goed, soos, en wees hulle vir my, jesus, ek het sikker maar soos ook een kind of soos een client confidentiality agreement. Maar soos ek men, met die mense wat, want dit was ook, hoe lang, jesus, hoe lang terug, dit is 10 jaar terug gewees, wat ek saam met hulle gewerk het, so ek weet, hulle weet nie een fok wat een paar was is die tijd nie. Maar dit is weird. Hulle sit dronken by die bar anyway. Ja, hulle sit anyway alweer, nog steeds sikker. Ja, hulle sit nog steeds daar op hy selfde stoel. Dan vertel hulle my soos goed wat hulle vrouwens doen en goed is en, hulle het al, dan wees die een oom vir my, yes, dit was weird, en die tijd was die oom al oud geweest, hy wees ek is soos, ja, ouder as my pa, dink soos 60 of so iets, nee, dan wees hy my foto's van die ander tannie, wat wees ek die amper die selfde ouderdom as hy, wees hy vir my soos foto's wat
sê vir hom sê, maar dan sê nou, soos naked goed is, maar dan sê ek sê, Eww. En ek fucking kots, maar nou sê hy sê, nou, dat is lekker, nee. Dan sê hy sê, wat wil jy moet ek doen? Wat denk jy moet ek doen as ek sê type goed kry? Dan sê ek sê, jezus, ek weet nie, maar, fuck, wil nie dit vir my wees nie. Ja, dat is terrible. Ek moet sê, ek kry dit, wel ek hier dit wel, nee, ek kry dit actually nogal gereeld. Dudes wat is soos, ja, hier, nee, check hier die girl, we moet my nou eerst een foto wees, dan sê ek soos, ja, dit is baie nice, ek denk nie, sy sal daarvan hou as jy vir my sulke foto's wil wees, yeah. Nie, maar oké. Okay. En die kak is, wat, hulle sit jou in so'n spot, dat jy nie eindelijk iets kan sê nie, want... Ja, hier, jy denk soos, jy wil, jy kyk een haircut, dan sê soos, ja, en op die einde van die dag, kan jy nie vir sy, nee man, fuck jou, moet nie vir my sulke goed wees, want... Ja, dis hoe jy geld, ongelukkig is het nou maar so. Client always right, ja, dit is maar, wat ek meen, as jy nou fuck up met hom is, gaan, sê nie maar, ja. Dan gaan klaai by jou baas gaan nie jou glo nie. Mm. Of hy sal jou glo, maar soos dit is een hele fucked up situasie. Ja, sektie. Ja, ek weet nie hoe het ons nou op hierdie tangent afgegaan. Ek weet nie hoe dat fuck ons, okay, ja, dat ons kan nog so rikkie gaan, nee. Okay, kom ons gaan nou op New Year's, wat gaan jy doen vir New Year's? Ek het ook nog geen idee nie, ek wil definitief nie by een plek gaan kuier nie. Nee. Ek wil nie rij nie, ek wil nergens wees nie. Of ek wil net soos by iemands huis wees, of by my huis, of... Ja. Ek wil definitief nie drink en drive en die stuff nie. So. Nee, en soos Ubers en alles is te dier en goed, dus... Ek weet nie, ek denk ook hierdie jaar, ek is soos oor clubs en kak. Ek is te oud naar offer, so... Ek voel oud daar. Ja, plekken. En soos dit is te kak, want jy moet die hele tijd worry oor hoe jy die fuck jy by die huis gaan kom sonder dat jy fucking geraap word en ek weet nie, dit is kak. Of afgetrek word, soos en... Ja, soos ek... Ek was nou oor al roadblocks hou, dit is December. Ja, December kan nie rond fuck. Ek kan nie. Ja. Even soos so nabij soos wat ons aan mekaar bly. Ja. Ek meen, soos jy met jou fucking Castle Zero. Alcohol free Castle. Soek jy nog een? Nee, ek shop, oh, okay. Ek is good vir nou. Maar, mens kan nie nou rondfokkie hier, en dat ja. Ek weet nie, jy gaan of Tosbaai betaal, of jy fokke gaan sit, papa. Mm. So, jy gaan altyd, jy gaan sit en Tosbaai betaal, want jy gaan met bijl betaal om uit te kom, so. Is die kak, so. En ja, ek het gesien, iwers nou, ek weet nie of het fake news is nou weer nie, maar ek het iwers gesien dat as hulle jou nou vang, moet jy actually vir soos een paar dae daar sit, voor jy kan even bijl kry. Wat? Mm. En ek denk jy is lekker om daar te sit nie. Not the fuck, ek wil nie, jy. Ek denk die is daar is beddens in die cellen en stuff nie. En die kak is al goed kom op jou record en al die ja, jy sal nooit weer, soos, wel as jy gaan sikkel om een werk te kry, want die shit, as hulle background check. Dit blijf jou record, ongelukkig, ja. Mm. En soos, ek weet nie, dus kom ek gedink het, ons miskien hier dan, nou is een lekker party, ons nooit die mense wat ons wil nooi. Braai jou, braai ja, ons kak. Ja, ons gooi een lekker fucking braai, ons kan lekker music luister, die alles swem. Ons ja. Kan alles fucking doen, ons het niks meer, en allemaal kan oorslaap. Ja. Wat? So, ek denk ons moet real, en dan, ek denk dit sal een goeie idee, want ek sal ook nie lus om op die straat te wees, en goed nie. Mm-mm. En hier staat in my swembad. Mm. Ek kan goof. Ja, dit is wat ek sê, alles. Ek denk dit gaan lekker wees, en doe ons die countdown in die swembad. In plaas van, die swembad. Ja, in plaas van soon, dan grijp jy mekaar, of so. Maar, ja, ek wil nou iets anders gedaan. Moes maar, vinnig gedink aan, so. Maar, ja, ek dink was miskien soeies real, dit sal nogal cool wees, want ek, dit gaan 10 keer lekkerder wees, as om te gaan sweet in een plek, en een uur te wacht vir drinks, en sikke kak, het is, vir my, ek weet nie, actually is. Ons is ons al 1 keer, hier, ons is actually al, julle paar nieuwjaar saam. Ja, ons was al by aandklas gewees. Wanneer was ons by aandklas? Laas jaar? Nee, laas jaar was ek by jou oh my god. Nee, dit was terrible fucking dag. Die jaar voor dit. Ons was by Arcade. Ons was al by Arcade gewees, en toet was ons by aandklas gewees. Ek kan nie name noem nie, maar ja, ja. As ek sê, sal jy onthou. Ja. Maar ons was ja. Voor dit by aandklas gewees, en toe voor dit by Arcade gewees. Mm. En die Arcade een was wat so fuck op was, wat ons soos ja. 1000 rand, 900 en iets rand so gekost het vir Uber, ja. Wat ons 70 rand gekost het soon toe. Ja. Yes, dit is fucked up. Maar ja, maar dit, ons moet definitief dit eerder doen, dit is net veiliger, en dan soos tenminste sal met die honde en kak ook en... Ja, want hulle gaan as ek nou weer... Ja, want die goed fucking... Fireworks. Klomp fucking tossers. Ja, nee. Mensen wat crackers skiet, is fucked up. Ja, maar ons sal dit definitief doen. Het jy, oké, okay, ja, ons gaan net so vinnig dier die paar topics, en dan, want ons het... Jezus, ons het nogal goed gepraat vir... En baie kak gepraat. Ja.
Wat was soos cool memories wat jy kan onthou van 2019? Of soos goed wat vir jou... Nee, dat was een kakjaar. Ek kan nie wacht vir die jaar met eindig nie. Ja. Ja, maar jy het ook al die trekkerij gehad en al die kak. Dit was al, dit nie, dit was al... Was het laas jaar al? Ja, maar oei, hierdie jaar, soos die eie business draai begin, nie rarig uitgewerk nie. En, ja. Ek my daarom een ander opportunity gekry. Ja, en, ja, was net een kak jaar. Maar daar was baie positieve shit ook, I guess. Ja, soos met my jaar, ek kan nie nou eindelijk aan... Gesonder geword, I guess. Ja. Soos met my, dan kan ek ook nou nie aan alles denk, maar ek meen... Ek het daarom nog my job, ek in die kies daarom nog happy. Ja. Ek het tenminste uiteindelik na lang gefokken procrastination my podcast begin en ek hier is nou al episode 17. Vir die jaar? Ja. Nee, nee, van juni of juli af. Wat rarig, ja. So dit is nogal raar. Nog nie eens die hele jaar. Dit is nog steeds minder as wat ek wou gedoen het, maar dit is, ek het dit dan in begin doen, verstaan nie? Exactly. So dus van volgende jaar af gaan ek het bietjie meer ernstig opvat, maar ek meen ek het dit dan in begin. So dit is cool en ek was, nou nie helemaal consistent, maar ek was really consistent. En, wat nog? Wat is nog kwaai geweest hierdie jaar? Het jy nie ook getrek hierdie jaar nie? Ja, maar dat is nie lekker nie. Ja, nee, dat was nie. Dat is nie kwaai nie, dat is nie highlight nie. Maar, ja, maar soos ek meen, daar is toch kom positive shit. Ek kan obviously nie nou aan alles denk nie, maar soos... Ja. Een ding wat ek ook weer begin doen het, is soos ek het meer begin praat met mense, soos in plaas van net op Facebook goed like en soos ek goed is. Soos, nee, maar verstaan nie, soos... Ons het weer begin praat, soos ek en jy het meer begin praat, ek en Lekloed weer ook meer begin praat en goed is, soos ek het meer begin open up. Social geword. Ja, meer social geword, basically. In plaas van net om fucking by die huis te sit en jouself jammer te kry en soos ek goed sê. Of nie jammer te kry nie, maar net soos met droe asshole te wees. Ja, mens raak comfort zone van net by die huis kom as jy gewerk het, chill, series kyk, eet, gaan slaap. Morgen, repeat. Ja, fuck. En ek het daarom, ek het die laatste dat ek meer begin oefen en goeders en alle goeders, so. Alle goeders. Ja, ek het meer begin gym en fucking bietjie gezonder try eet en goed. Ek dink dat ons het baie bier, maar soos, ek weet, ek voel gezonder en goeders. Mis doen. Volgens die podcast lyk het seker of ek elke dag syp, want elke keer drink ek bier. Maar, dis nie so nie, okay? Maar, ook een tweede dag. Ja, de halve dag gaan we bier. So, net in die aan. Ja. Maar ja, en dan, wat het ons nog hier zo? Heb jy enige New Year's resolutions? Shit, nee, hoor, ek nog nie daarig nie. Ek moet nog daarover gaan denk. Ek het ook nog nooit aan gaan denk. Ek glo nie eindelijk al in nie, maar... Was baie shit wat ek wil verbeter, maar ek moet het gaan neerskryf, om... Dat ek net, soos jy moet... Ek sal nie sê New Year's resolutions nie, maar goals. Ja, is meer goals as resolutions. Ja, ek sal het realistiek hou. Soos, ek wil definitief bietjie minder rook. Yes. Ja, nee, ek sal. Stoek. Maar ons kan in januari dan doen ons weer pad. Dan kan ons, soos ons nie, maar vroeg januari. My moet ons soos een no smoking challenge hou. Wat kan ek try? Ek gaan fokus ek verloor, maar ja. Ek seker ook. Of my een vibe kry. Bro. Ja, maar snaaks genoeg nee. Ek is ook so fucked up. Soos baie keer as ek vape, goed het nicotine en alles in, dan is ek eers lus vir rookie, maar ek gaan rook maar net om fucking buiten te kom. Maar plaas ek vat net my vape saam, dan gaan vape ook buiten. Maar ek weet nou, vape fucking maak allemaal dood, ek geloof nog steeds as een pot tos. Tenzij jy nou hierdie goed... Als baie mense wat opgehou rook het met vape. So. Ja, maar soos... As, hier krijg je die mense wat een vibe het, wat so groot soos die hele fucking microphone met die fucking soundcover op is, wat daar goed suig, wat so dik soos die fucking bierbottle is, die heel dag, so obviously gaan jy dan, dit gaan ek denk is ook maar net, ek denk, ja, los, mense wat soos knock-off juices koop, en soos daarvan hulle wil complain as hulle siek word. Ja, soos dan gaan koop jy fucking liter vir 30 rand, en ek kan hierdie shit vir 30 rand by een ander plek gaan kry. Daar in Chinatown, wat ek al verstaan nie, en hulle klaar, oh, ek siek. Ja, nee, fuck, dit is stupid. So. Maar, ja, ons kan vroeg januari, want ek geloof, begin het eerst einde januari of
in januari, het mag nie saak wanneer jy begin, solank jy net begin. So ek glo nie, jy moet nou fucking 12 uur middernag alles net los, ja. Dit, alles is nie so maklik nie. Maar, my stel een deadline dan, ja. Dan doen ons een work challenge. Okay. Maar ons sal het doen, soos, maar at least, ek weet, jy sal eerlijk wees met my, jy sal vir my sê as jy gerook het, en ek sal vir jou ook sê as jy gerook het. Ja, yes, ek fucking... Ons kan, soos... Het gaan nie makkelijk wees, ek kan jy dit beloof, fucking... Weet jy wat, brok. Weet jy wat, is nogal cool, weet, yes, ek ook was, my niks lekker daar is een sigaret. Hier is terrible. It's a terrible habit om te hee. Dit is. Dit is awesome dit... rook in jou longe in vir die lekkerte. Ja, yeah, en dan fucking stinkie en anyway, jou tanden raak geel. Ja, yes, fucking jou longe kak. Kost kakpa geld, hou. Ja, dis, ja, en dis tos. Het sal rijk wees as ek ophou rook. Ja, nee, ach, maar jy sê jy geld weer gebruik op ander tos. Ja. Is altijd so. Probably sweeties. Ja. Fetty woord. Maar ons moet, dit sal nogal cool wees, dan maak ons een challenge, dan sê nou maar, week 1 mag jy net, sê nou maar, 10 sigarette een dag rook, of sê. 10 is min vir my, nee. Jo, bro, ek rook so amper 2 pakkies een dag, so. Rara? Mmm. Ja. Ok, dit is een pakkie vir die werk rook, en dan bad nogal een pakkie voor ek gaan slaap. Ok, fuck it. Ek nie voor ek gaan slaap, chainsmoke nie, maar ja. Tot voor ek gaan slaap. Myne, ek is daarom op amper een pakkie een dag. Maar as ek, as ek drink, dan, as ek bier drink, dan rook ek pas baie. Ja, man, sal ek ook soms so. Met bier fucking rook ek die hele tyd. So, ons sal met een of ander challenge opkom vir die rook, en dan... Ja. Maar dan moet ons iets by dit, ons moet soos een halve challenge doen, wat ons kan track mekaar. Ek sal seker van nie een of ander app is, of iets wat mens kan download maybe. Of iets nie. Ja. Dan track ons mekaar, en dan moet ons iets uitfigure wat die loser gaan doen, van elke maand. Of so iets, of elke 2 weke, of ja. So iets. Dan record ons die ou iets doen. Ons sal in iets dink, ons sal in iets dink. Om het cool te maak en fun te maak. En te straf. Gaan. Want jy weet tenminste dan, jy gaan gerecord word, so jy gaan, wat ook al ons besluit om te doen, gaan iets soos een asshole like. Ja. So. Okay. Ja, ons sal so iets doen, het gaan nogal cool wees. Okay, a new resolution. Okay, ja, oh ja. Okay, nou gaan ons bykie in stupid Nissan en goed. Nikanen. Wie is dit? Ken jy Nikanen? Had ek yeah. Veel Google, hoe lyk Nikanen? Ek weet as jy hom sien, gaan jy hom herken. Maar hy het nou besluit, hy het soms soos 2 diss tracks gelons tegen Eminem. Wow. Maar toe het Eminem nou respond. MGK version 2. Ja, maar soos, Nikanen is so... Ja, hier sê. Soos as jy hom sien, sal jy hom herken, man. Hy doen hierdie America's Got Talent of iets ook. Soos, as jy hom nou sien, soos hierdie ou. Oh, hoe die dude? Jy weet wie hy is, mos. Hoe kom die foksel hy van Eminem met diss tracks? Want lang terug het Eminem vir Mariah Carey kak gehad. Oh, ja. En hy en Mariah Carey is mos getrouwd. Okay. So, toe release hy nou soos 2 diss tracks op Eminem. Maar toe het Eminem nou respond. Maar soos... Dit is moeilijk om die beef serieus te vat, want soos ek weet nie, Canon is nie... Soos nou in die video's wat hulle release het, nou... Try so gangster wees, goed, maar allemaal weet, soos hy is op Wild and Out... en soos hy is een Nickelodeon star, soos... Dit is moeilijk om hem ernstig op te vat... En try nou soos half gangster wees, goed is... To release hy this song... Ek sê dit is vir publicity, ou. Dit is al wat dit is, denk ek, vir sy show. Want soos op die video het allemaal Wild and Out... Soos aim down. So dis seker maar net 'n publicity stunt. Yeah. En toe het Eminem gereply. Cloud chasing. Maar fuck it, Eminem het hom gebreek. Ja, dis rof. Soos, want hy het vir Mariah Carey ook gepomp op his okay, terwyl dieselfde tyd. Nee, net voor hulle opgeroep. Oh, okay. Toe sê Eminem soos, goed soos van ja, hoe hy op hom gekom het. Toe yeah, gedacht, hope okay. You enjoyed it. Soos, jy weet, Eminem fucking ja, nou nie terug nie. Nou nie terug nie, oh, okay. En soos, nou sal baie mense... gaan luister. Nou sal baie mense wat sê, ja, maar Eminem het nog nooit eindelijk een rap bad. Soos ek soos, Eminem het in een song allemaal gedis en het was beter as wat hulle hele songs was. Mm. Ek meen, soos, hy is obviously een van... En nie ken hy net soos net voor dit op een show gegaan en sê, ja, Eminem is soos een van sy top 5 rappers, maar Eminem is soos... Ek hou nie van alles wat hy doen nie, maar soos baie van sy goed, hy, lyrically gewys is hy die, een van die top fucking ouwens ja, nou uit. Ek kan nie denk, allemaal weet wie Eminem is. Ja, en ek meen soos hy is so goed met woorde en shit, en soos, net sy vocabulary en goed, is so fucking goed hoe hy met woorde speel, en soos hy
rhyming patterns en sulke goeie, soos hy is pas goed, want hy kan soos 3 verskillende flows gooi, of 4 verskillende flows gooi in 1 song. Soos, hy is... Van ander heel dit, en ek as hy chorus is ook so, yeah, baar rappers nie kan doen nie. Hy is fucking goed, hy, yeah, hy is tos goed. So, vir my is net soos lame, dat nie Cannon nou iets vat op hom. Soos... is net vir publicity. Dit is net vir publicity. So, nou weet ek nie, of vir die hele ding, maar soos as jy Eminem se response, want ek het, baie mense het eers gesê, ja, hulle dink dit is 'n publicity stand, want Eminem gaan dan op Wild and Out gaan, maar as jy Eminem se dis luister, dink ek nie, hy gaan op Wild and Out gaan nie. Okay. Want hy, speel, hy sê vir Mariah Carey, soos ja, wat, you stupid old cunt, is ek goed, dit is sy vrou. Oh shit, okay. So, ek twyfel nee, of nee, Eminem fucking, nice beef, ja, dis, soos Eminem speel nie, okay, as dit met sikker goed kom, maar ek sal nou sommer vir jou speel. Nee, maar dit my speel, definitief. Allemaal moet ek gaan luister dan, I guess. Ja, ach, maar ek denk allemaal weer, ek sal... ek sê laat. Ja, gaan check het maar op, ek denk, nee, maar dit is nou in my so week. Ja, maar ja, ek gaan maar sê daar ek maar mee op Facebook en soekers af nie. Ja, maar dit is nog steeds, soos nie Cannon is so fucking lame. Maar ek weet wie dit is, actually, nou dat... ja, nou dat ek het vir jou gesê, as jy hem sien. Dus ek maak nie nou vir jou bewys, ek wil nie eens nou gewys. Okay. Maar ja, ek denk dit is, ons is nou sharp, ons wrap it up. Tijd is genoeg, ja. Ek hoop allemaal het happy holidays, wees veilig asjeblief, enjoy julle Kersfees, Merry Christmas, en ek sien julle 10-10 volgende jaar. So enjoy julle New Year's. O ja, check vir die cool Santa wat ek gekry het. Tanya se sister doen nikkel werk, so toets hy nou vir my Santa gemaakt, maar met 'n kaal kop. So dit is nogal badass. So shout out. Thank you.